Hallo kinders. Het julle al ooit gedink oor hoe belangrik water in ons lewens is? Ons gebruik dit elke dag. Maar wat gebeur as daar nie genoeg water vir almal is nie? Kom ons vind uit hoekom water so kosbaar is en wat ons almal kan doen om dit te help red. In sonnige Suid-Afrika is daar soms nie genoeg water vir almal nie. Mense gebruik baie elke dag, maar nie almal het toegang tot skoon water nie. Dinge soos lang droogtes, gebarste pype of vuil water kan dit moeilik maak om skoon water te kry. Wanneer water skaars is, moet kinders soos Tande dalk ver loop om water te gaan haal. Soms mis hulle self skool. Sommige skole moet selfs toemaak omdat daar geen water is nie, wat keer dat kinders leer. Sonder skoon water kan kinders maklik siek word van kieme in vuil water. Dit beteken kinders moet baie versigtig wees wanneer hulle water gebruik om te was, kos te maak en skoon te maak. Kinders het water nodig vir baie dinge. Om hulself te was, om te help kos maak en om hul huise skoon te hou. Sonder genoeg water kan kinders ongemaklik voel, siek word of selfs hartseer en bekommerd wees. Maar daar is baie maniere waarop ons kan help om water te spaar. Een manier is om reënwater in emmers op te vang. Ons kan daardie water gebruik vir plante of selfs om die toilet te spoel. Nog 'n goeie idee is om grijswater, soos water van hande was, weer te gebruik om vloere of buite skoon te maak. As jy 'n druppende kraan sien, sê dadelik vir 'n volwassene. Om lekkasies reg te maak spaar baie water. En onthou, gebruik net wat jy nodig het. Moenie eens 'n enkele druppel mors nie. Water is baie belangrik om gezond te bly, te leer en gelukkig te voel. As elkeen van ons help om water te bespaar, kan ons saam 'n groot verskil maak. Water hou ons wêreld aan die lewe, dit help ons om skoon, gezond en gelukkig te bly. Onthou, elke druppel tel. Kom ons doen almal ons deel om water te red en 'n verskil te maak. Dankie dat jy saam geleer het. Ons het vandag baie geleer en jy het dit uitstekend gedoen. Onthou, elke les wat jy leer, neem jou 'n stappie nader aan jou drome. Bly nuuskierig, bly vriendelik en hou aan ontdek. Tot volgende keer, wanneer ons nog avonture in ons wonderlike wêreld saam verken.